Welkom by Podlitiek. Ek is Paul Maritz en saam met my in die ateljee is Daniël Eloff en Ernst van Zyl. En in vandag se episode Noah in die sop, verkiesingsflop en sal dit ooit stop. Kom ons ontnonsens die week se politiek. Nou ja, Ernst, hulle sê Trevor Noah praat gereeld baie en hy het baie dinge te sê, maar ek hoor hy het ietsie te sê gehad oor ons vriend Julius Malema, so catch-22, ek weet nie of ek vir of teen enige van hierdie twee moet wees nie. Ja, so Julius Malema was hierdie week in die nuus weer, saam met Trevor Noah. So wat Trevor Noah gedoen het was, hy het 'n deel gedoen op sy show, hy is The Daily Show, ja. Het hy 'n deel gedoen wat hy soos al vir Donald Trump en Julius Malema gekontras het. En hy het vir daai clips gespeel wat ons almal mee bekend is, soos we're not calling for the slaughter of white people yet, en sulke goed. En toe kontras hy dit met Donald Trump, en hy sê toe daarvan, Julius Malema praat van volksmoord, soos wat hy praat van sy huisverf of iets soos dit. Ja. En toe op die ou end, daar was 'n klip van dit op Twitter ook gesit op sy profiel. En die reaksie van Suid-Afrikaners was nie baie positief nie. Hy het baie antwoorde gekry. En toe op die ou end tot by die punt het hy soveel mense teruggedruk teen het en vir hom eintlik uitgehaal daaroor dat hy die toe op die ou end die tweet verwyder. Dit is verskriklik. Vir my, ek het ook na die videoklip gekyk en ek gedink, wel, dis nou nog eens ironies, want net so rukkie terug, toe was daar daai bekende foto van Noah en Malema wat saam met mekaar gestaan het en wat hulle gesit het op sosiale media. Maar wat vir my verskriklik is die reaksie van Suid-Afrikaners, dat hulle regtig glo dat Donald Trump is erger as Malema. Ek bedoel, dis objektief gesproke, jy kan sê van daai ou met sy oranje gesig en blonde pruik, maar hy is regtig nie naaste by Julius Malema. Julius Malema loop rond en skiet gewere in die lug. Hy sê dat ons moet mense se eiendom gaan vat sonder hulle toestemming. Ons net geforseer. Hy sê ons moet volksmoord leef. Hy het juist gesê Malema is erger. Sy spesifieke woorde was if you think Trump Nee, is better. ek weet wat ek sê is die Suid-Afrikaanse bevolking se reaksie wat hulle sê, hoe kan nou dit sê? Dis verskriklik. Daar's mense wat iemand het spesifiek toe ek die skakel na hierdie video toe gepost het of geplaas het op sosiale media, te sê hulle, nee, Malema is eintlik lief vir wit mense in Suid-Afrika. Hy sê dan juis, hy sal nie in sy leeftyd vra vir volksmoord nie. Hy weet net nie wat nadat hy lewe kan gebeur nie, wat absoluut te snerd is. En toe sê die einste sosiale media gebruiker vir my, Donald Trump is besig om swart mense in Amerika te vermoor. Ek moet net my oë oopmaak en CNN kyk. Nou, dis die vlak van verwrongenheid is net absoluut verbuisterend. Dit is, ek kan nie glo dat iemand dit regtig glo nie. En die interessante vir my is, dan kyk jy nou wat Floyd Shivambu gesê het. So Floyd Shivambu, die van julle wat nou weet, is die adjunkpresident van die EFF, en hy sê, Amerikaners is bekend daarvoor dat hulle swart mense gebruik as puppets, kom ons sê as marionette, as ek dit nou wil vertaal, en dit is presies wat Trevor Noah nou geword het. Nou, ten eerste, Trevor Noah het verskriklike goed al gesê teenoor die wit bevolking van die wêreld, so ek dink daai is onredelik. En verder as dit, ek weet nie of Floyd Shivambu se ore toe is wanneer hy langs Julius Malema op die verhoog staan nie, maar Julius Malema het hierdie goed gesê. En ek praat nie net van op die verhoog nie, daai wat hy op Turkse radio was, het hy presies dit gesê. Dit was presies sy woorde. I'm not calling for genocide, at least not yet. Nou dit beteken, ek hou dit in die sakkie, en dit gaan nie oor iemand anders wat die optreder daar is nie. So, dis soos jy sê, dis verwronge om die mense te sê. Dit is die punt waar feite regtig nie meer belangrik is, man, letterlik net jou opinie oor 'n saak. En het ons nou by hierdie punt gekom waar ons nou sekere politici nie eers meer mag spot nie. Ons het by 'n punt gekom waar jy mag vir Donald Trump soveel as wat jy wil uithaal, jy kan soveel as wat jy wil spotprentjies en karikature van hom teken. Maar durf jy iets enigsins komieklik sê van 'n politici wat hierdie verlings is van hou, dan is dit nie aan. Maar dit is typies van ekstreme marxiste, dat diversiteit van opinies word nie geduld nie, want dit gaan teen die revolusie. Jy is besig om die revolusie te kniehalter. En dis presies wat hier gebeur. Enige kritiek wat teen Malema uitgespreek word, is nie net kritiek teen Malema nie, maar dis kritiek teen die revolusie wat hulle vir probeer veg. En dis wat dit absoluut so drakonies maak. Maar nou ja, julle natuurlik word vandag se episode met trots geborg deur die Afrikaner Handelshuis. Hoe Afrikaans is jy? Ek is redelik Afrikaans. Ek drink koffie omdat tee te Engels is, maar
Ek loop ook skelm kaalvoet en klop my eie botter in my spaartyd. Besoek gerus die grootste Afrikaanse aanlyn winkel www.afrikaner.com. Jy, Podlitiek luisteraar, kry R60 afslag indien jy die couponkode Podlitiek gebruik. So besoek gerus die Afrikaner Handelshuis se tuiste vir alles Afrikaans by www.afrikaner.com om jou nuutste winskoopie te kry. Nou Paul, kom ons slaan sommer oor na ons tweede onderwerp vir vandag se gesprek en dit is natuurlik die groot nuus van die afgelope week, die verkiesingsuitslae. Nou ja, ons het die onderwerp gemaak verkiesingsflop en die rede daarvoor is dat, wel, ons het nou vlugtig bietjie daaroor gesels, maar dit is my gevoel spesifiek dat 'n klomp goed nie gebeur het soos wat dit moes nie. Ek sal uitwys op dit, praktiese gewone goeders. Kom ons gee net vinnig vir jou as Podlitiek luisteraar weer die uitslae. ANC 57,5% van die nasionale stem, DA 20,8%, 'n redelike drastiese afname, 10,8% vir die EFF, so dis so 4,6% groei. Die IFP het 3,4% stem op hulle self gekry en dan die Vryheidsfront Plus met 2,4%, 'n nasionale groei van 1,5%. Nou goed, in Gauteng het die ANC hulle 50,2 gekry, dis iets wat ons Podlitiek baie gepraat. Net en hulle was bestadium onder die 50, maar op die einde van die dag en weer eens mense moet nou nie daai droogredenasie ons gaan dan 'n bietjie daaroor praat dat dit was omdat Vryheidsfront mense vir die of DA voormalige DA kiesers vir die Vryheidsfront gestem het dat die ANC meer, dis nie waar nie. Dit het as 'n kiezer oorloop van die DA af Vryheidsfront Plus, dit absoluut geen invloed op hoeveel stemme die ANC kry. Inteendeel, dis 'n interessante punt dat jy dit nu noem en ek wou dit later in die episode genoem het, maar dit is nou 'n ideale geleentheid. Die mite dat 'n stem per kleiner party hou die ANC in mag, is regtig een wat ons baie vinnig in Suid-Afrika moet uitsorteer en uit die weg ruim, want die DA het in die vorige nasionale verkiesing in 2014 89 setels gekry in die wetgewer en die Vryheidsfront Plus het 4. Met ander woorde, tussen die Vryheidsfront Plus en die DA was daar 93 setels tussen die twee van die partye. Hierdie verkiesing het die DA 84 setels gekry en die Vryheidsfront Plus het 10 gekry, so saam met hulle 94. Met ander woorde, hulle het 1 meer setel as wat hulle in die vorige verkiesings, die twee partye saam het 1 meer setel as in die vorige verkiesing. Ten spyte daarvan dat hulle basies dieselfde hoeveelheid stempersentasie gekry het hierdie keer. Met ander woorde, wat dit vir ons bewys is, 'n stem vir 'n kleiner party water die steun van die groter partye af en wen setels vir die kleiner partye. So nou oor dat hulle presies dieselfde persentasie stemme gekry het, het hierdie kleiner partye 'n setel meer, wat nie sou gebeur het indien dit stem vir die DA noodwendig gegaan het nie. Nee, ek het daar ek kan nie wat dink dit was by Ronaldo Gous se lewendige kommentaar toe hy nou gepraat het, toe daar iemand daar vir hom gevra, nou wat gaan gebeur met van die klein partye soos die Purple Cows en die ZACP en die klein partye se stemme, as hulle nou nie 'n seat gaan kry nie, gaan hierdie stemme nou almal vir die ANC gaan, maar soos letterlik vir die ANC, vir die wenspan geallocate word. Nou, ek kon nie glo wat ek sien nie, ek kon nie glo dat iemand daai argument van 'n stem vir die kleiner partye se stem vir die ANC letterlik opvat nie. Maar ons sit met ongelukkig baie mense wat dit glo, wat regtig glo die propaganda van as jy nie vir die official opposition stem nie, dan is dit net sowel 'n stem vir die grootste party. Ek wil net sê, wat ons ook moet besef is, al het hierdie partye nie 'n setel gekry in die wetgewer nie, hoe die formule werk om setels toe te ken in die wetgewer, vat jy die totale hoeveelheid stemme. Met ander woorde, nie die totale hoeveelheid stemme wat op die ouende 'n setel kry nie, al die stemme wat getel is. En dan deel jy dit deur die hoeveelheid stemme wat jy gekry het. Met ander woorde, al het jy byvoorbeeld, as jy een van die 15,000 mense wat vir die kapitalistiese party gestem het, beteken dit dat daai 15,000 stemme water die ANC se stemme nog steeds af, so al word jy nie verteenwoordig in die wetgewer nie, het jy nog steeds 'n invloed in die samestelling van die wetgewer. So, ons moet regtig begin dink dat die kleiner partye is hierdie verskriklike ewel wat net die oppositiepartye verdeel. Dit is eenvoudig nie waar nie. En dit bring ons by 'n interessante punt wat ek moet aanraak. Ek het verlede week het ek vir julle twee gesê en ek het vir ons luisteraar gesê, vir die luisteraar op buite gesê dat so 26,7 miljoen mense was geregistreer om te stem. En ons het baie gepraat oor die uitkeersyfer en ons het nogals mekaar saamgestem dat Ipsos se raaiskoot van 71 is dalk realisties. Nou dis baie hartseer om te sê dat ons uiteindelik 'n uitkeersyfer van 65,5% gekry het. Dit beteken net om konteks te skep van die, kom ons sê
35-36 miljoen volwassenes in Suid-Afrika, het daar net 26 miljoen besluit om te registreer vir die stem. En van daai 26 miljoen het net 2/3, met ander woorde hier by die 17,8 miljoen of iets in die area, het besluit om uiteindelik te gaan stem. Nou, vir ons wat onsself 'n demokrasie noem, om te sê dat op die einde van die dag het minder as halfte van die stemgeregtigde volwassenes van jou land uiteindelik besluit om hulle kruisie te gaan trek. Dit lei my tot die vraag, is demokrasie regtig die oplossing vir die land? Ek weet dit klink 'n drastiese ding, maar moet ons nie kyk na 'n federale stelsel waar mag afgewater word, wat ons eintlik by Podlitiek al lankal sê nie. Dit is nog steeds demokrasie, Paul. Dit gaan nie eintlik, ek dink hierdie... Ja, dit is demokrasie, ek stem saam, maar dit is nie die sentrale idee nie. Dit gaan oor die samestelling van die staat. Want almal weet, alwaarvoor jy stem, is jy stem vir die 400 ouens in die parlement. Jy het nie regtig 'n wesenlike impak op dit wat met jou gaan gebeur nie. Ek het nie 'n impak op die taalbeleid van skole in Centurion nie. Ek stem vir 'n ou wat in Kaapstad op 'n stoel gaan sit. En so goed as wat dit is om te sê daar was 'n groei in die ondersteuning vir Afrikaans, gaan dit essensieel geen impak hê op dit wat in my omgewing aangaan nie. Kyk, maar dan kom die vraag natuurlik, wat bedoel ons presies met federale stelsel? Want mense kan byvoorbeeld wat hulle praat van in Brittanje die constituency gebaseerde een, so met ander woorde jy het 'n wijk en die wijk verkies 'n verteenwoordiger, soos wat ons byvoorbeeld in munisipale verkiesings kies, maar dit sal nou 'n bietjie groter wyke natuurlik wees. En die verteenwoordiger van die wijk gaan dan aan 'n nasionale wetgewer toe. Wat dit interessant sal maak, is as jy gaan kyk na ek weet nie van die luisteraars wat die OVK se webtuiste dopgehou tydens die verkiesing nie, maar daar's baie groot streke in Suid-Afrika wat aan oppositiepartye gegaan het. As mens byvoorbeeld na KwaZulu-Natal se noorde kyk, het ongelooflik baie stemdistrikte vir die IFP gegaan. En die Noord-Kaap het verskriklik baie, in Noord-Kaap en die Noordwes het verskriklik baie van hulle vir die Vryheidsfront Plus gegaan. So, dis nou natuurlik 'n ander oplossing, is as jy hierdie wijkstelsel gebruik, dan gaan jy dalk heeltemal 'n ander samestelling van die wetgewer hê. Maar die groot probleem met dit is, dan gaan die Vryheidsfront Plus, as ek nou so vinnig na die kaart moes gekyk het, teen die tweede of derde grootste party gewees het, want hulle het baie van hierdie klein wyke gewen. So nou het jy 'n geval waar 'n politieke party nie noodwendig in hoeveelheid stemme een van die grootste partye is nie, maar hulle het baie van die wyke gewen. Nou is hulle groot party, en dit het sy nadele weer ook aan die ander kant natuurlik. Mens kan weer sê 'n federale stelsel sal goed werk as dit is dat elke provinsie verstand word gestem vir daai provinsie spesifiek, en daai provinsie stuur dan verteenwoordigers, soos wat die Nasionale Raad van Provinsies op die oomblik werk, maar net op 'n groter skaal. Die punt is, daar's baie verskillende modelle wat ons kan volg, maar ek dink die sentrale boodskap behoort te wees dat mag behoort weg te gaan van hierdie nasionale entiteite, soos die wetgewer, die uitvoerende gesag, en af te water na provinsiale en munisipale vlak toe. As jy dink Daniël Eloff behoort 'n boek te skryf vir alternatiewe vir Suid-Afrika, los vir ons 'n kommentaar. Hy is nou klaar beplan in 'n groot funksie, 'n paar groot funksies onlangs by is. Hy het tyd om 'n boek te skryf, laat weet ons. Ek wil tog net 'n punt noem wat genoem moet word, en dan dink ek ons het eintlik 'n redelik natuurlike oorvloei na ons volgende onderwerp toe, maar Ethel Trollip, die voormalige burgemeester van Nelson Mandela Bay, as ek reg onthou. Hy het die opmerking gemaak dat die DA verwerp enige rassemobilisering. Dit was natuurlik kommentaar gewees op die IFP, die Vryheidsfront Plus en die EFF, wat volgens hom net vir spesifieke nasionale groepe staan. Nou, ek dink dit is baie interessant. Ek dink as iemand regtig 'n rasse-nasionalis was, sou in eerste plek nooit vir die DA gestem het nie. Die mense wat die DA verlaat het, van kom ons sê 2016 tot 2019, was mense wat kwaad was vir die DA as gevolg van die manier hoe hulle beleid opgestel is. Ek dink is onverantwoordelik. As ek daarop kommentaar mag lewer, dink ek dat die mense wat dalk onseker was en hierdie keer Vryheidsfront toe geneig het, is nou deur hierdie tipe opmerkings van Ethel Trollip en ons gunsteling DA-lid Pumzile van Dam, daai was sarkasties vir die luisteraars, is nie ons gunsteling persoon nie. Hulle het nou finaal hierdie mense weggestoot en vir ewig in die arms van 'n ander party ingestoot. Daar's hierdie narratief wat op die oomblik in die DA besig is om geskep te word, dat wat gebeur is, Suid-Afrika is besig om in die hande van populiste in te gaan, en die linker en die regterkant in die middel is besig om in te konk. Hulle praat van die liberale middel. En my probleem met dit is ek stem met hulle saam, maar net op die een helfte. Ek dink daar is mense besig om in die hande van populiste in te gaan. Ons sien hoe mense na die EFF toe stroom, maar gelukkig het BLF nie groot steun gekry nie, maar in daai rigting beweeg. Die verskil is,
mense wat beweer dat partye soos die Vryheidsfront Plus, en kom ek sê dit nou net sommer hier op die lig, ek het nie vir die Vryheidsfront Plus op nasionaal of provinsiale vlak gestem nie, maar die punt is, die Vryheidsfront Plus is nie 'n populistiese party nie. Gaan vergelyk eenvoudig die EFF met die Vryheidsfront Plus. Wat sê die Vryheidsfront Plus? Ons wil mense vryheid gee, ons wil hê mense moet hulle eie sake bestuur, die regering moet so min as moontlik betrokke wees, en laat mense hulle taal en kultuurregte uitoefen en beoefen soos wat hulle is. En hulle is so radikaal as om te sê ons moet die grondwet hou soos wat dit is. Dis die einste, hulle sê die einste grondwet wat in 94 onderhandel is, 'n grondwet wat baie van hulle stigterslede, die Vryheidsfront Plus stigterslede nie ten gunste van was nie, is sê hulle nou moet beskerm word, want ons moet dit wat daar is bewaar. Teenoor die EFF wat openlik rondloop weer eens en sê, vat mense se eiendom. Wat sê, ons kan nie waarop gaan nie 'n volksmoed gaan wees nie. Wat sê, wit mense moet op 'n bootjie klim en terug gaan na Europa toe. Wil jy regtig vir my sê dat ons daai twee met mekaar kan vergelyk en sê, hulle is die twee pole van ekstreemis? Maar sien, ja, hierdie strek bietjie verder, en ek dink ons kan miskien in die volgende episode verder hieroor praat, want dit is daar is nie regtig 'n Afrikaanse term vir die droge argument nie, maar dit is, mense noem dit 'n false equivalence. Waar jy gaan en sê, ek is teen enige ekstremiste, en sien ek opponeer die EFF en vir solidariteit. Ja. Dit wys ons nou, ek is teen alle ekstremiste aan die linkerkant en die regterkant, maar in die mettertyd is jy besig om ekstremiste aan die linkerkant te opponeer, maar jy is besig om mense wat baie naby in die middel is, if not in die middel, te opponeer en hulle as die ekstremiste te identifiseer. Nou waar dit vandaan kom, en ons kan sodat ek so lank die gesprek vir die volgende episode kan inlei, waar dit op die ou end vandaan kom, dink ek, kom van die tydsgees wat ons op die oomblik is, die idee van, ons het sover die mainstream of die middel het sover na die linkerkant toe beweeg, dat enigiemand wat enigstens aan die regterkant toe is nou ver regs. Die mense wat net middel links was, die klassieke liberale, is nou ewe skielik regs. Almal wat reg soos actually regs was, is nou ver regs. En ek wil eers weet wat die regte ver regse mense nou is. Ek dink hulle is van die skaal af. Hulle het geëmigreer. Dis in Australië. So ja, dit is nogal iets wat ek baie sal oor wil praat. Dis daai beweging van, ek het geen van my kern beginsels verander in die afgelope 5 jaar, maar ek het van 'n liberaal na 'n ver regse gegaan in die hoë van die samelewing. Nee, absoluut. Ek dink dit bring ons eintlik baie mooi by ons derde onderwerp, die onderwerp wat ons genoem het, sal dit ooit stop, en basies hoekom ek hierdie onderwerp gekies het vir vandag se episode is, Suid-Afrika is op 'n kommerwekkende plek. Ons is op 'n baie gevaarlike plek as 'n land, en ons moet daaroor praat, want die punt is, as ons dit net ignoreer, en ons sit net soos die apies, ons hande oor ons ore en ons monde en ons oë, dan gaan niks verander nie. En die punt is, ons moet besef dat ons het pas hierdie afgelope 8 Mei het ons land, hoeveel ek ook al gestem het, die baie lae syfer van wat 65% se uitkeersyfer, maar het ons die wetgewer bestaan uit meer as 70% marxiste, mense wat openlik pro-sosialisme is in Suid-Afrika, wat die ekonomie wil beheer, wat ons lewens wil beheer, wat ons huishoudings wil beheer, het ons nou net verkies tot ons wetgewer. En ons kan praat oor die DA, ons kan praat oor die verskywing na die Vryheidsfront Plus toe, ons kan praat oor die ZACP wat nie so goed gedoen het soos wat hulle gehoop het nie, maar die punt is, die groot probleem is dat ons nog nie die beeld van sosialisme in Suid-Afrika kon afbreek nie. Hoeveel beter wou oppositiepartye dit gehad het om mense te wen? Ons het 10 jaar van mislukking gehad, ons het 10 jaar van staatskaping gehad, ons het 10 jaar van 'n ekonomie wat absoluut krimp gehad, en ons kon nie eers daarop kapitaliseer nie. Dit is verskriklik. En nou as ons bietjie meer internasionaal kyk, is ons nou by handelsoorlog wat aan die gang is tussen China en Amerika. Nou voor ek aangaan, iemand het my notas my uitgevee op die dokkie, so ek sal maar die beste uit my kop uitpraat soos wat ek kan. So, ja nee, die vorige is wat ek gisteraand gemaak het. So daar's 'n handelsoorlog op die oomblik, wel nie op die oomblik het, is al aan die gang tussen Amerika en China sedert laas jaar, maar nou in Mei het dit bietjie verder gewoed nou, want in 2018 het dit begin waar die VSA invoertariewe op Chinese invoere gesit het, of Chinese uitvoere eerder, en dit was op goedere soos onder andere staal, aluminium en sonpanele. En China het toe gereageer deur invoertariewe op Amerikaanse uitvoere van landbouprodukte te sit. En so het dit my elke maand en elke week het dit so bietjie aanbeweeg. Amerika sit tariewe op een of ander regulasie op iets van China af, en China retaliëer dan.
En toe hierdie week het dit nou in die volgende rad in beweeg, waar ons nou nuus hoor dat Donald Trump nou ernstig oorweeg om die tariewe wat klaar in plek gesit is, van 10% na 25% toe te verhoog, wat 'n ongelooflike groot ontwikkeling in hierdie, soos hulle sê, handelsoorlog sal wees. En die nuutste nuus wat ek gister gesien het, was dat hulle verwag van China om op die 1 Junie te reageer. Ja, wel, kom ek sê net uit die staanspoor uit dat tariewe waar die handelsoorlog gaan is 'n sotlike idee in my oë. Dit is die idee dat ons buitelandse produkte se pryse nie natuurlik en nie organies moet verhoog sodat dit nie ingevoer na ons toe nie, ingevoer word na ons of die FSA toe nie. Al wat dit doen op die ouend is dit is sleg vir die gebruiker. Gebruikers kry duurder produkte. Hulle moet meer betaal vir dieselfde ding wat hulle in elk geval sou gekry het. Die punt is dit meng in met die vrye mark, dit meng in met hoe maatskappye gaan werk. Want nou wat gebeur, in plaas van dat Chinese of Russiese of wat ook al se maatskappy produk invoer na die land toe vir goedkoper. Letterlik dink ek daaraan, dis goedkoper vir hulle om dit in China te maak, op 'n skip te sit en Amerika toe te bring, as wat dit is vir Amerika om dit self te maak. In plaas van dat ons sê, hoekom is Amerikaners nie besig om dit goedkoper te doen nie, is ons besig om vir China te straf, en dit maak eenvoudig nie sin nie. Ons moet gesonde mededinging in die mark versorg. Maar nou weet ek ook aan die ander kant dat die mark is ongelukkig nie perfek gebalanseerd nie, en ons moet op 'n manier dit probeer beheer, en ek dink dis wat Trump nou probeer doen. Paul, jy het toe ek nie gepraat het gister, toe jy opgemerk dat Donald Trump het hoeveel jaar terug, toe was hy op Oprah, of waar was hy? Ja, dit was in iets soos 1992, een van die bekende video's wat op Instagram versprei word. En dit kom neer daarop dat hy eintlik al vir soveel jare dieselfde ding sê. Hy sê, dis jammer dat mense Amerika uitbuit, dis jammer dat mense nie dieselfde behandeling aan Amerika gee as wat hulle verwag van Amerika af nie. Nou goed, kom ons dink prakties hieroor. As 'n land soos China fisies die hele wêreld oor besig is om produkte letterlik te stort, deur dit so goedkoop te maak dat hulle self 'n verlies ly wat hulle kan bekostig, as hulle bouers en hulle konkreet en goeders daar stort, dan is dit nie regverdige vrye markhandel nie. Dit is inmenging op 'n drastiese vlak, dit maak dit onkompeteerbaar, dit vernietig die klein en medium handelaar op die grond in Suid-Afrika. Ek het al een keer gepraat oor die geleentheid wat ek gehad het om in Addis Ababa te wees. Die manier hoe China daai konstruksiebedryf net absoluut oorgeneem het, basies vernietig het, en die mense sien op die kort termyn, ons kry hoë torings en ons kry woonstelle. Goed, daai woonstelle gaan aan China behoort, te Chinese arbeid, Chinese staal, Chinese konkreet. Wat het Addis Ababa regtig gekry dit uit? En jy weet, jy kan die goed gekry. Wel ja, maar goed, geen arbeid is geskep nie, so hulle het 'n gebou waar daar staan, dis waar. Maar ja, maar hulle sou dit self gedoen het op hulle eie, indien China nie daar was nie. Ek dink nie dis 'n regverdige handel wat gedryf is nie. Ek dink nie dit is kyk, een van die eerste kenmerke van 'n vrye mark is dat daar volledige inligting moet wees en dat daar baie deelnemers moet wees. En rasionele besluite moet plaas. Daar kan nie baie deelnemers wees nie, want niemand kan deelneem teen China nie. So hulle het 'n monopolie op die ooskus van Afrika konstruksie op hierdie stadium, en dit gaan nie stop nie, ongelukkig. Maar my vraag is, sou hulle daai infrastruktuur gekry het indien China nie dit gedoen het nie? Dit sou 'n bietjie langer gevat het, verstaan, maar ek sal argumenteer dat 'n gesonde deurlopende volhoubare mark wat 'n klein bietjie langer vat, meer werd is as 'n kunsmatige mark wat daar geplaas is, en kan niemand verder kompeteer nie. En baie van hierdie industrieë, om enigstens winsgewend te wees in hulle kort jy ekonomie van skaal. So die skaal wat China teen produseer, kan net nie deur 'n gewone ou wat van die begin af begin. Ja, dis geldig. En iets wat ek al gehoor het, is dat baie van die paaie en infrastruktuur wat deur China gebou is so ontwerp dat sodra hulle die land verlaat, dan begin daai infrastruktuur al klaar verval. Al my Chinese produkte en my elektronika hou vir ewig. Maar nee, ek spot maar net. Julle, kom ons, ekskuus Paul. Ek net 'n laaste opmerking maak. Ons moet 'n bietjie gaan lees wat die impak hiervan kan wees. Dit kan wees dat 'n klomp mense wat gewoonlik sou uitvoer China toe dit nie meer mag doen nie as gevolg van hulle bande met die FSA. Dit kan beteken dat daar oorskot kan wees. Byvoorbeeld die van ons luisteraars wat van druiwe hou. Ek weet die druiwepryse is 'n bietjie af omdat lande wat tradisioneel na China toe uitgevoer het nie meer kon doen nie, toe voer hulle uit Europa toe. Nou word ons vraag na Europa toe bietjie beïnvloed en so. Maar kyk 'n bietjie, dit gaan definitief 'n impak op die Suid-Afrikaanse ekonomie hê. Ons moet net dop hou, maar sal jou as Podlitiek luisteraar natuurlik op hoogte hou sodat jy die slim ou om die braaivleisvuur kan wees. Natuurlik. Julle, kom ons sluit hierdie episode af soos dit ons gewoonte is. Ons het nou 'n hele onderwerp gehad oor hoe mistroostig ons toekoms lyk, maar kom ons sluit
dan af met 'n blinkkant bo. Wel, ja, my blinkkant bo is eintlik bietjie dubbelsinnig in die sin dat dis sleg dat die regering nou uiteindelik besef het die inkmerkies of die OVK het besef die inkmerkies werk nie, dit word maklik afgewas. So dis moontlik die laaste keer dat ons inkmerkies kan kry. Ek het wel verneem dat die inkpenne 2,6 miljoen rand gekos het, so dit is goed dat ons hopelik volgende keer op een of ander manier gemerk gaan word. Ja, en dan van my kant af, ek en Paul ondersteun groot sokkerspanne, nie soos Ernst wat 'n klein sokkerspan ondersteun nie, maar beide my en Paul se sokkerspanne het die Europese finale behaal en gaan nou aan die einde van hierdie maand aan hulle deelneem. Die B-span wel, maar die B-span ene maar is nog steeds heel belangrik en daarom kan ons dalk iets wen vir die eerste keer in 'n lang rukkie. Maar nou ja, dit laat my daarom lekker voel en dit trek my aandag bietjie af van die verskriklike slegte Super Rugby reeks wat op die oomblik plaasvind. Nou ja, kom ons sluit vandag se episode af. Ernst. Ja, right. Soos video's van Claudia Machining wat sê hy gaan president word, is hierdie episode vir nou eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om ook self 'n bietjie te ontnonsens deur die gesprek voor te sit in die kommentaarafdeling. Ondersteun ons ook gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. Dit sal ons baie help om ons kamera te koop om dan ook so die grootste Afrikaanse politieke potsending op video te kry. Jy is ook welkom om vir ons 'n resensie te los met jou klagtes en gedagtes.